en 'n 21 dae vas. Praat ons oor varslug, fresh air. En ek het verlede Sondag daarmee begin en ek wil gou-gou weer vir julle net gou-gou dit deel voordat ons aangaan met môre se tema gaan saam met die wind. Go with the wind. Jy gaan nie verstaan wat dit wat dit beteken. As ek nie veel dat die dit ding net weer wys van verlede sonogg die van julle wat dit wat dit gemis het nie hè nee, net gegaan en nee te dop as jy as jy daar kyk daai se foto van van die aarde wat wat NASA geneem het en dan sien jy daar so 'n wit streep daar in die middel sien jy dis by die ewenator uh ons praat van doldrums daar's dalk die eerste keer wat jy daarvan hoor hè nee, die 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 slim naam daarvoor is intertropical convergence zone Oké. Okay? So dit is die dit is die plek nê nee, waar die noordelike halfrond en die suidelike halfrond nê nee, se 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 winde as ware bymekaar kom en waar die uh uh getye as ware bymekaar kom. En wat daar gebeur in net dit op jy kan net 'n bietjie verder gaan lees daaroor. Ons het nou nie tyd om dit in vreeslike kompleks te verduidelik nie nê. Maar wat daar gebeur is in daai doldrum is daai windstilte is daar nie getye nie. OK. Nou dit is vir ons nie noodwendige in die tyd waarin ons leef vandag 'n groot issue nie. Maar maar kom ons gaan terug Bybelse tyd toe of kom ons gaan net terug 'n paar 100 jaar, nê? Uh selfs na die begin van die vorige eeu toe, nê. En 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 seiljagte was 'n was 'n algemene ding, nê. Die as ons 'n paar 100 jaar terugkyk, daar was nie bote met motors nie. Daar was nie stoombote gewees nie, nee. Wat was dit? Hulle is aangedryf deur seil. En wat het wat wat het hulle nodig gehad? Wind. OK? En as jy as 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 hulle in daai sone beland het, daai doldrum beland het waar daar windstilte is. Was dit baie gevaarlik? Daar was 'n goeie kans dat hulle nooit weer daarso uitkom nie. En dit het inderdaad ook gebeur. Daar's daar's in die geskiedenis stories van van skepe wat daar beland het en eventually het almal op die boot dood gegaan van honger en sonder water want hulle kon nie verder gekom gaan nie. As jy 'n bietjie na hierdie ouens gaan kyk wat hierdie hierdie seiljagvaarte om die wêreld het en seker goeder, dan sien jy dit is een van hulle grootste goeder om nie in die doldrum te beland nie. Maar as hulle in die doldrum beland is hulle is hulle nie moeilikheid en hulle en hulle sukkel om daar uit te kom. Okay, wat het dit nou met my en jou te doen? Die beeld wat ek wil gebruik van dit is dat ek en jy kan baie maklik in 'n spiritual doldrum in ons lewe beland. Ons kan maklik, kom ons noem dit 'n lifeless plek. 'n Plek waar daar geen lewe is nie, nê. Nee. So, uh, kom ons kry dit gou fyterig, nê. Nee. As ek 'n wedergebore kind van God is, nê, nee, is ek gered en gaan ek hemel toe. Maar dis nie alwaar word dit gaan nie. Wat het Jesus gesê? Hy sê ek het gekom om vir julle lewe te gee en lewe in oorvloed, a abundant life. En unfortunately baie kinders van die Here het wel die ewige lewe But that's it. They don't have the abundant life waarvan Jesus gepraat het. En baie van ons bevind ons dalk op dieselfde plek. En dit is nooit Jesus se bedoeling gewees nie. Hy het nie net gesterf om vir my en jou 'n nuwe lewe te gee nie. Hy het gesterf sodat ek en jy om beter sal leer ken 'n intieme close verhouding met hom en met die Vader en met die Heilige Gees sal hê en sodat ons 'n abundant life op hierdie aarde sal hê. Maar die feit is ons beland in in lifeless plekke partykeer. En ons daar's verskillende redes hoekom ons daarop partykeer beland. Partykeer beland ons daardeur omdat ons ongehoorsaam is. Omdat ons ons eie kop gevolg het en ons eie ding gedoen het. Omdat ons nie gedoen het wat die Here vir ons sê ons moet doen nie, betyger beland ons daas gevolg van sonde. En betyger beland ons daas gevolg van spiritual laziness. Dat dat ek wil eintlik hê God moet alles vir my doen and I'm not willing to do anything. Nou wat die Here verlede week vir ons gesê het is Hy wil ons uit hierdie dooldrom bring. As jy op een of ander manier iets van lifelessness in jou spiritual life of in jou lewe beleef, dan wil hy jou uit dit uitvat want hy wil vir jou en my die abundant life gee en dis deel van wat hy hierdie jaar in ons lewens wil doen. Maar hy het vir ons 'n teks gegee wat wat geweldig belangrik is en en daarom weer eens as jy as jy verlede Sondag dit gemis het, Moet jy dit asb lief luister of moet jy dit asb gaan kyk? En en ek stel voor dat jy sommer die Simon outline aftrek en gaan sit en luister. Dat jy nie besig is met ander goed terwyl jy hierdie een luister nie. Jy kan hom luister in die kar, jy kan hom luister terwyl jy kos maak, dis fyn, maar maak tyd om regtig te gaan sit sonder dat enigiets my fokus versteur en luister waaroor die Here met ons verlede week gepraat het want verlede week en die vorige week se boodskappe rig hierdie hele jaar alles wat verder hierdie jaar in ons gemeente gaan gebeur alles wat die Here verder met ons gaan doen hierdie jaar word gebou op die vorige twee sondae se boodskappe soos jy dit gemis het het jy die fondament gemis. OK. En wat so belangrik is van verlede Sondag sonder om die preek oor te doen, kom ons kyk net gou vinnig weer na die teks. Today I have given you the choice between life and death, between blessings and curses. Now I call on heaven and earth to witness the choice you make. Oh that you would choose life, so that you and your descendants might live. Kom ons paus. Die Here gee vir elkeen van ons 'n keuse. Ons het 'n keuse tussen blessing en curse. Ons het 'n keuse tussen life death. en death. Ons praat nie noodwendig hiervan fisiese lewe en fisiese dood nie. Spiritual life, spiritual death. Nee. Wie van ons wil nie blessing hê nie? Ek ek dink ons almal wil blessing hê en hier sê die Here ons het 'n keuse. Hy gee vir ons ek sê hy sê en jy moet kies en hy en dan sê hy so oh that you would choose life so that you and your descendants might live disoosof hy wil sê asseblief kies die lewe asseblief kies die blessing sodat ek vrede kan gee en vrede kan doen wat ek graag wil maar dan en dis die deel baie mense van daai eerste deel en hulle los hulle die tweede deel vers 20 is so krusial want hier sê hy you can make this choice Hier sê hy vir ons, okay. Hoe moet jy hierdie keuse maak vir blessing? Hoe moet jy hierdie keuse maak vir life? Dan sê hy drie goed. By loving the Lord your God, obey him and committing yourself firmly to him. This is the key to your life. So met alle woorde wat hy vir ons verlede week gesê het, ek en jy kan lewe kies en ons kan blessing kies, maar as ons vers 20 mis, If we don't love the Lord, if we don't obey the Lord and if we don't commit to the Lord, then we won't see the blessing. Then we won't experience the life. Okay? Verstaan jy nou ho kom ek sê dis so belangrik dat jy met die boodskap moet gaan sit en met die teks gaan sit en dat die Holy Spirit inwerk in jou in jou in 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 jou hart wanneer jy besig is met dit. Nou gaan ons aan vermôre Ons gaan aan op hierdie ding van uh, ek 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 wil meer hê, ek wil meer van God hê, nê. Nee, ek wil nader aan God kom. Ek wil uit hierdie uit hierdie lifeless plek in my lewe kom. Ek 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 wil hê daar moet daar moet iets in my binneste gebeur. Partykeer raak dit verskriklik bedompig in hierdie vertrek. Het julle dit al gevoel nê? Nee. Dit voel partykeer asbe die, die die suurstof so so uitgesuig word, nê. Nee. En dan ewe skuerlik as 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 daar weer varsleg kom, kan ek weer asemhaal. Die van julle wat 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 weet wat dit is as jou bors toe is, nê. Nee. Dis 'n dis 'n horrible ding as jy asma het, nê. Nee. En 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 jy kan kan regtig nie asem kry nie. En ewe skuerlik sit hulle daai suurstofmask op jou en hulle gee vir jou daai drip en goed en jy voel letterlik hoe gaan hoe gaan hierdie longes so hoe oop, nê. Nee. Dit is die most amazingste gevoel as ek net weer kan asemhaal. En die punt is ek dink baie van ons het hierdie vars lig in ons lewe nodig. Ons het hierdie ons het hierdie hiers nodig nê nee, wat weer moet waai in hierdie doldrum nê nee, en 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 ons dalk uitvat. OK? En ek wil net soveel 'n teks gee wat interessant is 2 Timoteus 1:16 wat Paulus sê, may the Lord grant mercy to the household on a sufferers because he often refreshed me and was not ashamed of my chains. But baie vertalings sê he was like a breath of fresh air, sê Paulus. So wat uh, uh, Paulus sê, onthou hy sê he was not ashamed of my chains, met ander woorde terwyl hy gevangene was, het ons sefere onus sefores na hom toe gekom en hy het hom half net 'n bietjie opgelig. Uh, amazing they nee, did beteken die Here kan my en jou gebruik om iemand anders net bietjie op te lig nê nee, maar wat's die bottom line hoe het onerseforus dit reg gekry God het hom so intoe gestuur en die Holy Spirit het deur hom gewerk en dis waarom ek wil praat vanmôre ek wil praat vanmôre oor die wind van God nê nee? Kom ons kous praatheid gou-gou oor oor wind en dan kyk ons na na die twee woorde wat in die in die in die Bybel gebruik word. Jy weet nou die Ou Testament is in Hebreëus geskryf en 'n gedeelte in Arameers. Nuwe Testament is in Grieks geskryf. So daar's daar's twee verskillende woorde vir wind, né? Nee? In die Ou Testament is die woord ruach. As jy hom nou mooi wil sê, moet jy sê ruach. Dit is dit, so grg. Nee, s'n 'n bietjie as jy 'n bietjie flem het, sê so jy mooi kan sê. <laughs> Rokh. Nee. Uh, dis nie 'n rookh nie, dis rookh, nê. Nee. OK. En in die Nuwe Testament is die woord neumah. OK. Albei van hulle beteken dieselfde, nê. Nee? Albei van hulle sê wind. Maar luister gou wat beteken dit ook? Breath. Dit beteken ook 'n blast of breath. Nie net Nee. A violent exultation is strong breeze. En raai wat? Elke keer as van die Holy Spirit gepraat word in die Ou Testament, dan word wat gebruik? Ruak. Elke keer as van die Holy Spirit gepraat word in die Nuwe Testament, wat word gebruik? Nema. So eintlik is dit the holy wind of God. Maar dit klink nie lekker nie, né? Nee. Holy ghost klink ookie lekker nie. Né? Nee. So ons praat van die holy spirit. Maar ek wil hê jy moet die konnotasie hier kry tussen ruach, Nema, holy spirit, the breath of God the wind of god so kom ons vat gou-gou die beeld van die doldrums as ek en jy in 'n spiritual doldrum in ons lewe is wat het ons nodig the wind of god om ons daar uit te vat so met ander woorde wat het ek en jy nodig die heilige gees Nê, okay, kom ons kyk gou na twee verse. Genesis 1 vers 2. Voorbeeld van dit uit die Ou Testament. Now the earth was formless and empty, dis toe toe God die uh uh skepping gedoen het, nê. Nee. Darkness covered the surface of the watery depths and the spirit of God, the Holy Spirit, was hovering over the surface of the waters. Ry right, wat is die woord daarso? Rock, Okay? Johannes says 6, verse 63. The spirit, Numa, is the one who gives life. The flesh doesn't help at all. The words that I have spoken to you are spirit and are life. Okay, so we uh, Kom ek ek kry net gehoor hierdie teks. Wat hier hier sê dit so duidelik. The spirit noema is the one who gives life. The flesh doesn't help at all. The words that I have spoken to you are spirit and all life. So, so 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 wat sê Jesus hierson? Want daar is raai wat hy die en woord is. Hy sê as jy wil lewe hè. Dit hier aan die Heilige Gees. As jy genuine daai abundant life wil hê wat Jesus sê ek het gekom om julle lewe te gee en lewe in abundance in oorvloed. As jy dit wil hê, he, wat het jy nodig? The Holy Spirit. En dan gaan hy vader hy sê the words that I have spoken to you met anderwoorde die Bybel nê our spirit noema and life zoe Nou nou koms pas ons gaan Ek dink dis hier waar die probleem is by so baie mense by so baie kerke Jy sien baie van ons het Jesus En ons het die Vader en ons en ons erken Jesus en ons erken die Vader en ons te verhouding met Jesus en 'n verhouding met die Vader, maar die Holy Spirit speel nie 'n vreeslike rol in ons lewens nie. Nou, as ek net op hierdie teks was en ons sê die Holy Spirit speel nie 'n vreeslike rol in ons lewe nie, dan beteken dit we don't have a bonded life. Dis so in feraksus dit is. So as jy vir môre hier sit en jy erken dat ja, ek erken die Heilige Gees, maar ek het nie regtig daai relationship met die Heilige Gees nie, dan wil ek vir jou sê dat dit ek en jy nie 'n abundant life nie. Ons het wel life en as ons vanaand doodgaan, gaan ons hemel toe as ons Jesus aangeneem het as verlosser en saligmaker. But we don't live we banden live want sonder die holy spirit is dit nie nodig is dit nie moontlik nie Jesus stuur sy disippels uit en wat doen hy sê die woord hy breathes op hulle en hy sê receive my spirit <laughs> toe hy hulle uitstuur blaas hy op hulle en hy sê ontvang my gees gaan jy kan nie sonder my gees gaan nie Toe God vir Adam gemaak het. Wat het hy gedoen? He breathed life into him. Hy het sy gees in Adam ingeblaas. Go, kom, kom's kry net gou die Triniteit reg. Waar is die Vader? In die hemel. Waar is Jesus? aan die regterkant van die Vader in die hemel waar is die holy spirit as ek Jesus aangeneem het as verlosser en saligmaker en ek is 'n wedergebore kind van God lewe die holy spirit in my maar die sê deel vir baie van ons Christene is hy daar but we don't have a relationship with him so daar gebeur niks Miskien is dit die grootste rede hoekom ons baie keer in lifeless plekke in ons lewe is. Because we do life our way and not the Holy Spirit's way. Amen. So, as ek sê ek soek a abundant life, wat sê die vers? The Spirit is the one who gives life. Where the spirit of the Lord is, that's what's saying. There is freedom. Where the spirit of the Lord is, chains are broken. Amen. Okay. So, kom ons praat gou verder oor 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 wind, nê. Nee. Wind is onsigbaar. Reg of verkeerd? Ek kan sien hoe dit waar is, maar het jy al die wind self gesien? Jy sien die blare beweeg, jy sien die stof, jy sien Alles wat die wind doen, maar jy sien nie die wind self nie. Jy kan nie die wind sien nie. Okay? Wat is die beeld van dit? Ons sê die wind is nou hier 'n korrelasie met wat? 'n Beeld van Holy Spirit. Ek kan nie die Holy Spirit sien nie. Dis wat dit so moeilik maak. Hy's onsigbaar. Okay? Hoor wat sê Jesus in Johannes 20 vers 29? Jesus sê, "Because you have seen me, you have believed. Blessed are those who have not seen and yet believe." Okay? Die tweede een is hy daarso. Uh die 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 tweede een is die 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 wind is onvoorspelbaar. Is unpredictable. Nê? Nee, het jy al agtergekom nê? Nee. Ek het hierdie week weer gesit so daar buite. Nê, nee, een oomblik is dit stoep stil, die volgende oomblik is die wind in die stof waai. Nê? Nee? Uh ek was een keer in so semi uh uh tornado gewees nê nee, en dit was Ek sal dit nooit in my lewe vergeet nie, nê. Ek was ek was ek was nog op skool gewees. Daar was absolute tjop stil. In die volgende oomblik, nê, nee, alle hel het losgebreek. Met daai wind. En ek het gesoek gesien hoe die hoe hoe die wind die boom so vat en hom so draai en hom so so uitlig, nê. Nee. Die die wind is totaal onvoorspelbaar, nê. Nee. Net so vinnig so vry opkom so vinnig al lê hy. Nê. Nee, OK. En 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 hoor wat sê wat sê die woord, nê? Nee, Johannes 3:8 The wind blows where it pleases. And you hear its sound but you don't know where it comes from or where it is going. So it is with everyone born of the Spirit. Met alre woorde wat is die beeld van die Heilige Gees. Die wind waai waar hy wil. The Holy Spirit moves in his own way. So ek kan nie vir die Holy Spirit vertel hoe om te beweeg nie. Ek kan nie vir die Holy Spirit vertel wat om te doen nie. Hy beweeg soos hy wil, wanneer hy wil. Pause. Wat se belangrike, ek moet daar wees wanneer hy beweeg. As ek nie daar is wanneer hy beweeg nie, want ek het wind gemis. Dan blyk dit nie spiritual doldrum. Amen. Wat het vanmôre gebeur in die worship, in die nagmaal? Die Holy Spirit het beweeg. Hy's nog steeds besig om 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 te beweeg. Die derde ding van van wind is wind is powerful, is kragtig, né? Nee? Uh wind het ongelooflike power. Het julle dit al gesien? Ek weet nie hoeveel van ons het dit al fisies beleef nie. Ek het al 'n deeltjie van dit beleef en dit was skerry. As jy dit oor die TV al gesien het met hurricanes en sulke goeters, ons ken nie reg van hurricanes en vreeslike groot tornadoes en sulke goed nie, maar dit is ongelooflik wat die power van die wind is. Die wind kan alles platvee in 'n in 'n paar minute se tyd. Niks kan voor die wind staan as hy as hy as hy, as hy, as hy op sy sterkste is nie, hè. Nee. Nou nou luister gou hierson nê. Nee. Handelinge 1 vers 5 tot 8 nê. Nee. For John baptized with water, but you will be baptized with the Holy Spirit in a few days. There's no Jesus, but many disciples brought. I say, so when they had come together, they asked him, Lord, are you restoring the kingdom to Israel at this time? He said to them, it is not for you to know times or periods that the father has said by his own authority. But you will receive power when the Holy Spirit has come on you. and you will be my witnesses in Jerusalem in all Judea and Samaria and to the end of the earth you will receive power when, when the holy spirit comes on you so what say jesus wanneer die heilige gees besit neem van julle en julle gevul word met die heilige gees dan ontvang julle krag beeld van wind okay nou kom ons vat dit ons wat nou na dit leef nadat die Heilige Gees uitgestort is op Pinksterdag. As jy Jesus Christus aangeneem het as jou persoonlike verlosser en saligmaker, ontvang ek en jy die Holy Spirit. En en kan ek net gou weer die redenasie wat baie mense sê is nee nee nee, ontvang die Holy Spirit op hulle eie adres dan sê ek, wat verstaan jy nie van die drie eenheid nie? God is een. Hy's drie in een. Vader sien Heilige Gees. So as jy Jesus aangeneem as jou verlosser en saligmaker, glo jy dat jy onmiddellik 'n verhouding met die Vader is. Jy's a adopted child of God. OK? Wat nou van die Heilige Gees? Die oomblik is ek en jy Jesus aanneem as ons verlosser en saligmaker en ons is wedergebore, op daai oomblik ontvang ek die Holy Spirit. Dit beteken dat die Holy Spirit lei my lewe nie. Dis hoekom Paulus sê Moenie dronk word van wyn en word dronk van die Holy Spirit. En kan ek net gou sê, daarmee bedoel hy nie gaan lê, en lag en skree en skop en doen al die vreemde snaakse goeters, né? Wat hy daarmee probeer sê is, wat as jy gedrunk is, wie beheer jou? Drank. Dis hoe mense stupid besluite neem as hulle gedrunk is. Hy sê laat die Heilige Gees jou beheer word vol van die Heilige Gees sodat die Heilige Gees jou beheer. En dan die amazing is ons nou praat oor die wind, ons nou praat oor die Heilige Gees, dan beteken dit die power is in my. Die power is is in my nê. Nee. So kyk gou wat sê hierdie teks nê. Nee. Die Heilige Gees woon binne in my. Ag, tog hy bak so 'n bietjie. het teruggaan daar. Kyk gou daai daai teks. Nou hoekom wil hy nou nê gaan nie? Das hy. The spirit of God who raised Jesus from the dead lives in you. And just as God raised Christ Jesus from the dead, he will give life to your mortal bodies by the same spirit living within you. So met ander woorde Met ander woorde die selfde krag wat Jesus uit die dood uit opgewek het, die krag van die Heilige Gees is in my, is in jou. So ons moet ophou om te sê ek kan nie. Kom ons sê nee as ek wil nie. En as ek kan jy straggle met 'n met 'n met 'n met 'n addiction wat ons moet breek, kom ons sê liewers ek wil dit nie breek nie want ek kan met die power van jou, die Holy Spirit. As ek straggle met sonde wat ek moet moet afsterf en 'n nuwe ding moet doen, kom ons sê liewers ek is nie lus om dit af te sterf as wat ek sê ek kan nie of ek kry dit nie reg nie. En en so kan ek vir Kom ons sê ek kan nie verander nie. Nee nee nee, ek kan verander. Ek wil nie verander. Wanneer ek submit aan die Holy Spirit en toelaat dat die Holy Spirit my lewe oorneem dat die wind as ware deur my weer lewe begin waai dan gaan ek verander. As a matter of fact everything's going to change. So in die beeld wat ons het van van hierdie van hierdie uh vaarslig, vaarswind nê. Nee, ek moet my seile span na die wind toe. Amen. Okay, kom ons maak dit net gou bietjie prakties en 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 ons sê hoe gaan ek dit reg kry? Okay? 3 3 goed, baie vinnig. Die die eerste is wat ek wat, wat ek wil sê is laat vaar jou wanopvattinge oor God en leer ken God vir wie hy regtig is. Get to know God for who he really is. En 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 ek kan nie die belangrikheid van hierdie ding genoeg onderskryf nie. Deur die jare van ministerie is daar een ding wat ek geleer het, dat baie mense aanbid 'n beeld van God wat nie is soos wat God homself openbaar het nie. Ons skep 'n beeld van God in ons kop wat anders is as wat God homself in sy woord openbaar. En as jy 'n baie sterk religious background van Kleinsaf het, nê? Nee. En jy het grootgeword in hierdie wette en wet en hoe's dit moeds en moonies en al daai goeters, het jy waarskynlik 'n beeld van God dat hy die hy's die regter. Hy's die kwaai pa wat net sit en wag en kyk wanneer jy jou voet verkeerd sit en dan gaan hy jou looi. Hy's die nors ou man met respek gesê. Dis nie die God van die Bybel. As nou het er 'n feit dat die Bybel sê barmhartig en genadig, lankmoedig en vol liefde is die Here God. Dis maar net een beskrywing van hom. Okay, so hoekom struggle ons met die Holy Spirit? Hoekom struggle ons dat die Holy Spirit ons lewe moet oorneem? Ek dink baie keer ons verstaan hom nie. Ons ken hom nie. Ek verstaan iets van die Vader. Ja, ek verstaan baie van Jesus, want dit is wat gepreek word die meeste en alles gaan oor Jesus, want hy is ons verlosser en saligmaker. Hy is ons lewe. Maar hy het toe hy gegaan het, het hy wat vir ons gegee. Sy Gees, die Holy Spirit, om ons te help en dit is tyd geword dat ek en jy die Holy Spirit moet leer ken. En dit is op 'n manier, begin jou Bybel lees kan uitvind wat sê die Bybel oor die Holy Spirit, nie wat sê mense oor die Holy Spirit nie. Want baie mense het verskillende goed idees oor die Holy Spirit. Wie is die Holy Spirit volgens die woord? Wie's die Vader volgens die woord? Wie's Jesus volgens die woord? En as ek begin verstaan wie die Holy Spirit is en ek begin verstaan dat hy lewe binne in my en ek begin sy power verstaan en ek begin verstaan wat hy in my lewe wil doen dan gaan dit vir my makliker wees om oor te gee en toe te laat dat hy deur my lewe gaan waai. Die die tweede ding is en hierdie een wil ek hê jy moet so NB omkring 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 go all in Ek kan nie anders dink om dit uit te druk go all in. Jessie, die probleem is met die kerk vandag, nê? Nee, ek praat nie net van hier by ons nie, ek praat van die kerk in die breë. 'n Klein persentasie is all in. Baie is halfpad in. Maar baie min is totaal in. As jy lê verstaan wat ek sê. Die meeste mense is met hulle voet in die kerk en met hulle voet in die wêreld. Die meeste Christene is met hulle voet in die hemel en hulle voet op die aarde. Ja ja, ek gesnook op die aarde, jy verstaan wat ek bedoel. Ons is baie keer halfhartig in ons verhouding met die Here man Kom ek lees gou vir julle 'n teks Jeremia 29:13 En dis God wat praat. Hy sê, "If you look for me wholeheartedly, you will find me." Die die CSB sê om so: "You will seek me and find me when you search for me with all your heart." Dis 'n promise. Met ander woorde, hoe meer ek God soek, hoe meer van hom gaan ek kry. Nou maak dit nie lekker sin nie want kry ek dan nou net 'n deeltjie van die Heilige Gees. Dis bywyse van Spreuke. Hoe meer van hom gaan ek ontdek, hoe meer van hom gaan in my lewe uitkom. Hoe closer gaan my relationship met hom word. Jy mag sê jy ken my. Maar as en ek mag sê ek ken jou, maar as ons nog nie regtig mekaar se harte leer ken het nie, is ons nog net kennes. En en God wil hê ons moet 'n kennis van hom wees nie. Hy wil hê ons moet 'n friend of him wees. I have to go or in Amen. En in die 3 ontwikkel 'n intieme verhouding en vriendskap met Jesus. Develop an intimate friendship with God. Dis nie net ek is all in nie, dit is nou is die belangrikste ding in my lewe is 'n intieme verhouding met God. En en wie is God? Vader, Seun, Heilige Gees. So met wie moet ek 'n intieme verhouding kry? Met die Vader? Met die Seun? Met die Heilige Gees? Nou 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 ek ek dink sommer net daaraan, dis 'n baie maklike ding om te toets, nê? Nee. Ons gebede, met wie praat ons dieeltyd? Baie van ons praat net met Vader. Baie van ons praat net met Jesus. Baie men van ons praat met die Holy Spirit. As al drie God is en al drie saam is een God met wie moet ek praat? Met al drie. Met wie moet ek 'n relationship hê? met al drie. Okay, het ek dan nie 'n relationship as ek dan met Jesus het 'n relationship het, het ek nie outomaties 'n relationship met met die Vader en met die Heilige Gees nie. Ja en nee. Deur Jesus natuurlik ontdek ek meer van die Vader want Jesus sê as julle my ken, sê julle my Vader ken. Amen. Maar ek moet ook God leer ken, die Vader leer ken vir wie hy is en ek moet die Holy Spirit leer ken vir wie hy hy is. En die oomblik as ek dit begin doen, wat gebeur? Wow, God word so groot, want ewe skielik is God nie net my Vader nie, is God nie net mee Jesus nie, is God net nie net mee Heilige Gees nie. Hy's God drie enig. Amen. 2 Korintiërs 13:14 en ek gaan dit vir julle lees uit 'n message uit. "We amazing grace of the Master Jesus Christ, the extravagant love of God and the intimate friendship of the Holy Spirit be with all of you." Dis wat dis wat Paulus vir die vir die gemeente sê. Luister net gou weer wat sê: The amazing grace of the master met. Anders hoe hoe is dit? Die Vader? Ag uh, uh, Jesus bedoel ek. Uh the extravagant love of God. Wie wie word jy praat van as God? Vader, hoekom is hy die extravagant love? Want hy het sy seun gestuur. So lief het God die wêreld gehad. And the intimate friendship of the Holy Spirit, intimate friendship. Waar is die Gees? Is hy intermittently naby my? Ou oh Jesus. Ou oh Jesus. Jesaja 30:21. And whenever you turn to the right or to the left, your ears will hear a command behind you. This is the way, walk in it. Dit is wat gebeur wanneer ek 'n intimate relationship met die Here het. Dan as ek as ek die verkeerde pad vat dan nee so en ek gaan dit op verskillende maniere doen partykeer is dit daai stil stem as ek dit ignoreer wat doen hy dan dan sit ek dalk sonoggend in die kerk en eweskuierlik hoe het die pastor geweet van hierdie ding spaie op my <laughs> As asof hy preek net vir my was en as ek dit ook ignoreer en stuur hy dalk iemand na my toe om met my te praat. Amen. Oor en dan lees ek weer ooh hier is dit weer. Dis hoe die Here werk. Hy gaan ons nie los dat ons op die verkeerde pad is nie nê. Nee. Hy gesê as jy die pad verlaat, hy sê is dit moeite werd om my relationship met hom te? Heen? Oh, yes. Ephesians 4:30 uit 'n message. Don't grieve God. Woon nie God hartseer maak nie. Don't break his heart. His Holy Spirit moving and breathing in you is the most intimate part of your life making you fit for himself. Don't take such a gift for granted. The message said it's so beautiful. Kan ek dit gou weer vir jou lees? Don't grieve God. Don't break his heart. His holy spirit moving and breathing in you is the most intimate part of your life making you fit for himself don't take such a gift for granted and this why ek en jy moet kom vandag onsre gift van die ewige lewe aanvaar en ons is dankbaar daaroor en ons is opgewonde daaroor maar wat maak ons met the gift of the holy spirit mag ek iets sê ek dink die meeste van ons indienie dalk almal take the gift of the holy spirit full granted click it net soos wat die ewige lewe en die verlossing vir jou en vir my 'n gift is soos die holy spirit wat binne in my woon 'n gift a precious intimate gift En raai wat? Eers wanneer ek en jy gaan toelaat dat die Holy Spirit vanuit my begin lewe gaan my lewe totally transformeer sal my en jou lewe Nooit weer dieselfde wees nie, sal hierdie kerk nooit weer dieselfde wees nie. My sien wat gebeur is my vleeslike ou natuur en my nuwe geestelike natuur is die hele tyd aan die fight. En die probleem is hoekom jy ou vlees baie keer wen, is ek fight die ou vlees vanuit myself en uit plaas van deur die power van die Holy Spirit wat in my is. Kom ons gaan terug na die na die na die beeld van die van die Daaldrums toe. As daai wind sou kom en in 'n seilboot vat en jou seile is teen die wind gespan gaan niks gebeur nie as mens refek jy gaan moeilikheid hê maar as die seile na die wind gespan is sodat die wind kan kom en inblaas in die seile wat gaan dan gaan ek vorentoe 'n atleet sal vir jouself kan sê as die wind sterk waai En jy hardloop en die wind kom van vooraf en jy hardloop. Dit maak dit moeiliker, dit maak ook jou tyd minder. Maar as jy die wind van agter kry, ou oh boet, that's a different ball game. Julle wat fietsry ook, weet presies dieselfde. Om teen die wind te ry is 'n effort. Dis 'n gestooi en 'n gespartel om die wind van agter af te kry, dan kan jy die helfte van die tyd vry. Kan ek vir julle die dieselfde beeld gee? Jy sien wat ons doen mense. We want to do it my way. My way. En hier wat God vandag vir jou en my sê is my way, your way. Maak die lewe 'n struggle. Steal the joy. Hou jou terug. Kan ek gou vir jou sê, ek en jy, almal van ons wat hier is, period, sou baie verder in ons lewe gewees het as ons maar net sereneer het aan sy wy en nie my wy nie. Die liedjie wat ons op jou begrafnis moet sing is regtig nie either it my way nie. OK? Asseblief. As dit jou anthem is, kry 'n ander anthem. En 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 daar's 'n ingebore dinge in ons om goed te doen soos ons dit wil doen, om die lewe te doen soos wat ek dit wil doen. En ek wil nie net daai simbool sien. My way streep deur. Nee, nee, nee. Jy mag dink jou way is die beste way. Dit is nie. Ek kan vir jou dit persoonlik sê uit personal experience, almal van ons wat lank genoeg in die land is, sal vir jou kom vandag getuienis dat elke keer wat ons goed gedoen het aan ons ons manier Nou ja. En jy weet nê? Kan ek gou vir jou 'n vinnige toets gee as jy wil weet of jy goed jou of jy baie sterk op hierdie my way ding is. Raak jy gou ou fen dit wanneer God vir jou wys wat sy wil is. As jy sê ja, dan wil ek vandag vir jou sê jy's geneig om goed te doen my way hondkom hoekom vra ek anders nou of en dit if i do it god's way Wanneer ek oufendig word wanneer God met my praat, het sy ek alleenig in sy woord is, het sy ek in die kerk sit of het sy iemand stuur om met my te praat of is 'n vriend wat met my praat of 'n geliefde wat met my praat en ek raak oufendig daaroor, beteken dit maar net en ek weet nou gaan party van julle dalk weer oufendig wees as ek dit sê, I want to do it my way. Jy sien die probleem is ons wil God se blessing hê Ek wil God se guidance hê. Ek wil sy provision hê. But I want to do it my way. En God sê, there's but one way and it's his way. En nou gaan ons terug na verlede Sondag. As ek en jy blessingkies in 'n kursus En ons kies life en nie death nie. Dan moet ons kies to do it his way. Hoekom? Because his way will bring blessing. His way will give life, abundant life. Is eenvoudig so dit. Jesus kom en sê: "Ons moet ons kruis opneem elke dag." En daai kruis wat ek nou net dag op vir julle gesê is nie, oh, die lewe is so seer. So, Hierdie pyn wat ek het, is nou my kruis wat ek dra. Nee, ons sê 'n kruis is 'n ding waaraan jy gaan sterf. So wat hy eintlik sê is: "Sterf elke dag aan jouself." Kom ons vat dit so 'n bietjie verder in konteks van sterf elke dag aan jou eie wil. Dis elke dag as jy opstaan, I'm not going to do it my way, I'm going to do it God's way. God's way is nie altyd maklik nie. God's way is nie altyd gerieflik nie. But it's always the best way. As dit altyd maklik was en dit was altyd gerieflik, sou almal dit sy hoe gedoen het. Amen. Maar kan ek ook gou-gou vir jou sê as jy dit lank genoeg His way begin doen word dit makliker. Word dit griefliker. Dan kom jy op 'n punt wat jy ag jare rarig met respek sê rarig, okay, ek gaan nie eens beklei daaroor nie. Ek het al geleer. Ek het al geleer u wil is die beste. So, u gaat ek. En hy doen his way. kyk vir my. As ek en jy Vandag besluit en van hier af elke dag besluit we're going to do it his way. gaan hierdie jaar die beste jaar van ons lewe wees. Beteken nie alles gaan goed wees nie. Beteken nie ek gaan nie struggle nie, beteken nie daar gaan nie swaar kry wees nie, beteken nie daar gaan nie siek te wees et cetera et cetera et cetera nie. Maar hier gaan goed gebeur. En ek gaan spiritueel groei soos nog nooit vantevore nie en ek gaan God vind is nog nooit vantevore nie. En dit is God se begeerte vir my en dit is God se begeerte vir jou en dit is God se begeerte vir hierdie gemeente. En ek wil afsluit met hierdie stelling. The more you do it your way, the less the blessing's going to be. Kan ek dit weer sê? Ek wil julle met baie mooi hoor wat ek sê. The more you're going to do it your way, the less the blessing's going to be. So? Moet daar nie op 'n punt kom en sê, Here, hoekom hoor ek van die seën, maar ek sien nie die seën nie? En onthou, kan ons net gou weer sê, ek wil dit vandag vir eensa of vir altyd in hierdie gemeente kry, ons moet verstaan. Blessing is nie geld nie. Geld is ook deel van blessing. Blessing is a abundant life. Blessing is joy in your heart. So jy kan al die geld hê met geen joy, then you're not blessed. Jy kan 'n Rolls-Royce ry met geen joy, then you're not blessed. Ja, 'n ou Volksy-ry wat uit mekaar uitval en wat baie petrol gebruik as literally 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 liter. Enjoy in your heart, then you're blessed. Ons moet ophou om blessing te meet in terme van hierdie goeder. Dis baie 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 meer as dit. Laat ek net gou dit ook sê. Hier's ek al weer van punt af. Die duiwel het ook toegang tot geld, by the way. So die duiwel kan goed fake om jou te laat dink dis 'n blessing van God want hy wil jou vang in hierdie trap van geld in besittings in al daai goeder. Be careful. Be very careful. So kom ons gaan terug na twee weke terug. Do you want more? Dan sê God vandag vir my en jou sonder die heilige gees you're not going to get in. Ons so ek moet hom leer ken. En ek moet all in wees. Al ek moet daai intimate relationship met die Vader en met die Seun en met die Heilige Gees kweek. Kom ek vra jou die vraag Are you all in? Are you all in? En ek kan sê vandag, Here tot hier was ek nie. Vandag change dit. Vandag change dit. Maar dan wil ek jou ook sê, môrekie sien dit weer. En Dinsdagkie sien dit weer. En Woensdagkie sien dit weer en hoërweek sien dit weer. En elke oggend as jy opstaan sê ek gere, not my way, your way, I'm all in. I'm all in. En ons gaan uit die spiritual doldrums gaan en ons gaan die wind van die Heilige Gees agter ons seile voel and we will never be the same again amen